Weer by Vetkoek Podcast, maar ons doen nie vandag 'n podcast nie. Ons gaan die mense hierso by die bazaar interview en ons is weer van Nathan hierso. Ja! Ah, sy en kom ons begin maar. Okay, ons is hier saam met Janine. En ons is hier. Janine, wat dink jy van die Sondagskool bazaar vandag? Baie lekker. Ons werk hard op. En hoeveel mense het al hotdogs en worsrolle kom koop? So 'n paartjies het al gekom. Okay, dis goed, dis goed, dis goed. Okay, en ons is hier saam met Shantay. En wat sien jy uit na vir die tyd? Okay. Okay, ons is hier saam met Tannie Eileen. Okay, tannie, hoe is die experience met tannie sover? Kyk hierso, julle het my nou verbaas. Die vibe is nou baie lekker hierso. En julle het my eintlik bietjie verbaas. Nee, ek het nie gedink van die stewige besigheid is en so. Maar nog steeds ek ook ons vir julle. Maar ek moet sê ek hou van die advertensie. Ja. En wat is vir tannie die beste part en waarna sien tannie uit? Of nee, om te gaan chill by die huis. Ek gaan net met tannie vra hoe is vir ons is nou hierso saam met Chantel. en tannie Chantel, hoe is dit sover hier by die Sondagskool bazaar? Dit is baie lekker julle. As julle nie hier is nie, mis julle beslis uit. En het tannie al redelik of hoeveel jaffels het tannie al verkoop? Sjoe, ons het omtrent seker so 150 jaffels al verkoop. Ja, so okay, daai is goed tannie, daai is baie goed. Dankie. Okay, ons is saam met Nee, so. Okay, ons weet nou sy naam nie. Okay, ons weet sy naam is Luan. En Luan, wat dink jy sover van die Sondagskool bazaar? Speel. Dit is so Speel. En wat het jy alles gespeel by die speletjies? Ek het gewen, ek het 'n stokperdjie gekry. En ek het nou en ek het hier gekom en toe koop ek vir my lucky pin. Ah, jene, dis great Wian. Baie dankie. Ag, Luan, dis great. Baie dankie. Okay, volgende is ons hier met Ja, Okay. Brunies. okay. Hoe is die experience vir julle? Wie is julle? Ek is Brunies. Nee. Okay, en hoe is die experience? Is baie lekker. Maar like, ons moet 'n beter DJ kry. No offense. Ja, daai DJ is ass. Hy los ons ander persoontjie uit. Hy is die man van hierdie podcast. Okay, ek is die host van ons podcast. Maar jy moet beter musiek kry. Jy moet beter musiek kry. Okay, so hoe voel ons oor die vibe van julle plek? Die vibe is lekker. Daar's lekker baie ou mense. Oh, maar Oh, just cut that. Okay, en hoe voel ons oor die kos? Kos is lekker. Ja, of course sal jy weet. Maar ongelukkig is my geld nou klaar nou. Okay. Moving on. Bye. Okay, volgende is ons hier met Sonja van Willem. Okay, Tannie, hoe is die experience vir Tannie sover? Exciting. Baie lekker eetgoed, ruik baie lekker. En die most important stuk, hoe is die kos? Baie lekker. Oh, okay. Hoe voel Tannie oor die hele hoe dit nader aan die einde kom? Wel, ek kan nie vir jou sê dat dit gaan kom tot op die einde nie, want dit is nog nie eers 8 uur nie en alles is amper uitverkoop. Okay, wel dis 'n baie goeie ding. Sien julle moet kom. So ja, baie dankie vir Tannie se tyd. Vir die einde van ons interview, soos ek gesê het, is nou nie vandag 'n podcast hè en weer eens dankie vir Nathan waar hy ons weer eens gejoin het vandag. En dankie vir ons cameraman. Die co-host is nie vandag Yes, Isau. En ja, die co-host Kylie is nie vandag hier so nie, maar dankie aan Isel vir haar harde werk. En 'n laaste ding, onthou julle die main rede vir hierdie is die Here. Ons gee prys aan hom vir al hierdie seëninge. En ja, wees die lig vir die wêreld. Dankie. Yes man, en sien julle in episode 3.